De Klakkechats, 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 de Klakkechats. Tjingeling, tjing, tjing, tjingelang, tjang, tjang. Ek weet sy kon 'n visie vang. How's it? Welkom vandag by Dik Chats met Vrede. Woe! Welkom julle, hoe gaan dit? Dit gaan baie goed. Ek is Gaan baie bly. goed. Dankie dat ons bietjie julle plek kon oorvat. Ja. Welkom. Ons het dit net beter gemaak as al. Kom ons begin net bietjie oor julle chat. So wie is julle? Vertel bietjie vir die mense wie julle is, wat julle doen. Hulle is eintlik, soos julle kan sien, rekenmeesters. Dit is eintlik wat hulle 100%. doen. Ja, hulle gaan vandag met ons oor finansies praat. Welkom. Korrek. Okay, ons is Vrede, ek is Storm, dis Franswa. Franswa kom van Durbanville af. Ek kom van Stellenbosch af. Ons het saam Kypies. Kypies, Ja. Tonians. Ons was saam op skool in Stellenbosch. Ons het saam geswat en toe saam begin gig. En ja, ek dink dit is nou al amper 10 jaar se journey van alles saam doen. Saam swat, So saam nie bly. net Vrede nie, soos net al saam doen. Ja, studeer. Raak julle moeg vir mekaar, eerlik? Fight julle. Ja, nee, ons praat nie. Julle is so chill. Ja. Ouens werk anders, julle kan vir altyd saam bly en julle is soos Rustig. julle is rustig. Ons is 10 minute te lank by mekaar en sy 100%. is Ek meen dis hoekom ons nie meer saam bly nie. Facts. Ja. Hoe lank het julle saam gebly? Ons was So 5 maande. 8 maande. 8 maande. Ja, dis nie baie lank nie. Nee, dit is nie. Nee, ons het Maar was dit nie dalk net 5 en dit gevoel soos 8? Nee, ja, dit sou geëindig het in 'n girl fight. Dit sou nie 100%. Sy het nie geëindig nie. Nee. Ek kort iemand wat met jou style of living is. Ja. Was ek nie in jou style of living nie. Nee, is net ons doen shit baie anders. So is 100%. heeltemal. Soos jy vloer die badkamer en ek doen nie. Ja, okay. Een keer. Ek het een keer ons badkamer gevloed. Met 'n stort. So wie is die badkamer fladder hierso? Vra liewer wie is die skoonmaker oor die algemeen. Is dit Fran? Definitief. Regtig? Nee. Nee. So gedink. Ai Francis. Jy kan nie laat hy agter jou moet skoonmaak nie. Dit werk nie so nie. Nee, hy maak nie agter my aan skoon. Ek Test doen. Tess maak baie skoon Shame. en ek en sy het 'n deal. Ons split nogal heavy die skoonmaak shit. So sê vir my, hoeveel instrumente kan julle speel? 2. Ek kan gitaar speel, ek kan baie min banjo speel, ek kan bietjie bass speel, Banjo is cool. ek kan Jy lyk ukulele of jy speel. 'n backflip nogals kan gooi. Ek kan 'n backflipie What? blaas, maar daar is nie baie tegniek betrokke met 'n Ja, backflipie. net suig en blaas. Daar's soos 'n level van dit. Like enigiemand is kan vir my backflipie ek speel. Van die elke backflipie is in 'n tune Okay. of in 'n tuning. So jy kry 'n G backflipie, dan kan jy net songs speel wat in G is. Okay. Wat met dit pas. So jy kan dan in en uit blaas soos wat jy wil en dit is in key. Ja. Oh, wow. Maar dan is daar mense wat dit na die next level toe vat en tegniek en daai trein tipe sound en al daai goedjies. Okay. Maar ek kan bietjie backflipie speel, Frank kan ook. Lekker. Dit is cool. Ja, ek geniet ook die backflytjie. Ek kan baie Maar ek geniet ook ukulele. Ons speel baie dieselfde instrumente. Ek speel ook net 'n bietjie bass. Het jy Dis geweet mens eintlik noem maar 'n al. ukulele eintlik 'n ukulele? Ja. Dis soos die urban woord actually vir dit is Hawaiian en dis ukulele. Dis Ja. nie Ja. ukulele nie. Ja, maar ukulele klink net belaglik. So Ja, jy moet sê, eintlik. in Afrikaans is dit ukulele. Ja, okay. 'n Ikilala. Ukulele. Okay, so julle, hoe lank is julle nou op hierdie soos vrede journey wat julle nou in 'n band is en musiek maak en ons plesier met julle liedjie Away? Musiek journey is bietjie langer as Vrede en al. Ons het 'n Engelse band met die naam Stingray Rogers wat 'n Engelse band is en meer rock and roll. Ons het begin as net 'n duo en toe eventually kry ons 'n bassist en 'n drummer ook by. Oh, wow. Daai was 'n cool transition en baie nodig. Okay. Dit is baie lekkerder om met meer mense te speel. Ja, is net Okay, 'n ek two-man kan band. dink, ja. Ja. Die two-man ding was lekker om Julle moet net finansiëel het net two ways te split. Ja. En dit is ook moeiliker om 'n show geboek te kry vir 4 mense, want dis 4 keer die onkoste en travel of Ja, jy kort net 'n groter kar en daar's meer verblyf betrokke en die klank wat gehuur moet word is baie groter en duurder. So dis 'n mission, maar is dit verseker baie lekkerder om met 'n full band te speel. Net want drum en bass is maar, en dis eintlik baie interessant om te sien by shows die verskil tussen mense se reaksie in soos party vibes as daar nie dromme of bass by is nie en as dit by is. Is dit beter met dromme? Dis 'n instant Maar ek dance dink die klank is activator. voller. Soos ek dink die klank is voller. Ja, maar dis die percussion. Mense kort 'n beat. Ja, mense kort 'n beat. Veral as daar drank betrokke is, dan Ja, mense wil net daar staan en jy kan letterlik net 'n stokkie teen die tafel kap En hulle dis sal al in het klaar. wees. Ja. Dis Maar crazy. ja, François Sting en Rogers begin met twee ander ouens, PJ En Brad. en Bradley, en hulle het hulle eie goeders gaan doen eventually en toe join ek. Wanneer was dit? 2017 moet jy het begin het. Ja, so middel 2017 begin en toe ek in 2018 begin join. Okay. En die name, hoe het julle op dit af? Op So Vrede, Sting en ja. Rogers en Vrede. Ja. Wat is die storie agter die storie? Ek het die François Sting en Rogers gekies. So, dat is 'n storie daar. Ja. Weet julle nie wat 'n Stinging Roger is nie? Nee. Glad nie. Nee. Wat's dit? 'n Stinging Roger is die laaste bietjie van 'n joint wat jou lippe brand. Oh wow. Ja. Explosion. So it's that little chocolatey bit at the end of the Ja. cornetto. Oh, best. Ja. Dis You know, gewoonlik die lekkerste Sting deel. so lip There we my. go. Wat jy die lekkerste klank. Exactly. Ja. 'n Stinging Roger. Ah, ja, ek like dit. Dis 'n cool naam. Ja. Ja. En Vrede het Vryan eintlik uitgedink, maar dit het ook heavy betekenis met my, want my eerste huis wat ek in gebly het, wat my ma gebou het, sy naam was Vrede. Wow. Oh wow. Ja. Dis cool. Ja. Maar dit was Vierestraat. Dat was not. Imagine die band Vierestraat. Vierde straat. Vierestraat. Is dit hierdie wyn? Ek is daar nie wanneer ja, daar's ja. Vol Street. Is dit Vol wyn? Street, ja. Wanneer is Vol Vol Street. Cousin? Nee, maar Nee, jy kry daar Vol is Street Vol ook. Street. Vol Ja. Same Street ook. side. Ek ken nie Rosé nie, daai goed. Hoef my. Hulle maak ook Ja. ander Ons wyn. bloed is beter. Ek haat Rosé. Ek love osbloed. Dis vir my. Horsbloed. Osbloed. Wat is Ons dit? dis soos 'n rooi wyn, 'n diep rooi Sterk wyn, soos swaar. Merlot. Ja. Ons bloed. Oh, Dis net, dit klink swaar. Ja. Ons bloed klink verkeerd. Wat is daai pudding in Engeland wat Black pudding. Wat's dit? Dis soos Of 'n black risotto wat in skoon. Nee, black Nee. pudding is letterlik dis bloed. Dis bloedpudding. Like Dis uit bloed Soos uit, dan stol van dit. beeste. ja, die van Britse wat mense ook het al. weird Dan shit wat stol hulle dit en dan aanvang. het dit soos vet stukkies tussenin en hulle sê dis baie lekker. Nee. Nee. Daai is, en ek like afval, daai is af. So maar okay, as julle nou nie hierdie band ding gedoen het nie, nee. Kom ons sê julle het nou niks aan musiek gedoen nie. Wat sou julle dan gedoen het? Dink ek so food stall karretjie gehad het wat van festival na festival toe gaan. Food truck. Dis Dis Ja. baie cool. Dit klink lekker. Ek wil daai in my volgende. Ek dink Jy ek kan sou als probably een- Either dit of 'n yskat. ek sou graag wou scuba dive. Ek Of dink scuba. is scuba ook wel- dive lyk super lekker. As Sou jy nie Maar 'n ek dolfyn dink- gewees het nie. Nee, dit sou nice wees as ek goed genoeg was, ja, Hy maar het 'n baie goeie Nee. handicap. ons hoor so. Jy. Sewe. Sy het wel baas gesê sy het 'n 7 handicap toe nou al vir 'n golfdag. Want ek wou nie by die kantoor gebly het en werk nie. Dis ek sê toe bet hulle gaan speel. Toe bet hulle R3000 en toe verloor hulle. Toe verloor ek, ja. En toe kos ek my baas R3000. Dis fine. Maar ek het ewen aan die begin van die golfdag hulle almal probeer dronk maak met die hoop dat hulle swak speel en toe speel hulle nog steeds beter as ek wat doodnigter was. Dit was baie sleg. Ja, nee maar. Het jy al ooit golf gespeel? Nooit. Sy het nie eers, sy was Nee, nog nee, maar nooit eers dan- op 'n driving range nie. Wat praat jy Nee. van 'n freaking golfbaan? Ek sê vir haar, weet jy dat soos die wind beïnvloed nou waar die Ek bal soos, gaan? Die Sy bal sê is so klein. Dis Wat? Exactly. Die wind gaan hom juist druk. Fran likes a golf. Fran likes a golf. Ja. Ek kan 'n bal ver slaan. Ja, Ek kan staan- dit ook doen. My driving is goed. Sy Dit Maar is my goed. short game, soos hulle sê. Ja, die patty. Daar's waar die dinge heel Ja. verkeerd Draai Soos vir Roddy show. daar sê, soos sandwich, nee dankie. Soos ons gaan net sandwich. Dis 'n stok. 'n Dis 'n wedge, stok. o, 'n sand wedge. Ja. Ja. Ek dink sy sê sandwich. Sy Ja, maar dis die radio rap style. Dis hoekom jy dit Sandwich, nee, ja, dankie. Okay. Maar daar Shout so out lank. Radio Raps, sy wil jou Radio Raps. baie graag Ja, op die show. asseblief. Asseblief. Antwoord my e-mails. En ons DM's. Ja. Waar kom julle inspiration vir julle musiek vandaan? En het julle al ooit oor 'n girl 'n liedjie geskryf? Nooit nie. Nog nooit nie. Nee man, natuurlik. Dis moeilik om nie oor liefde te skryf nie. Ja. Dit is Ja. Ek sal dit so maklik vind. Want dit is so lekker en dit is so seer ook. Alles Ja, nee, is maar net- musiek is net ook jou brein is kaas. Soos die sekond wat jy musiek begin speel, dan is jou brein net soos cheesy shit en either dit of 'n negatiewe song is baie maklik om te skryf. Okay. Baie maklik. Positive Ja. songs not so much. Ja. Wat Soos- nie te cheesy is of wat Ja. ook al nie. Chat. Ja, dis 'n Ja, nee. positive song. Ja. Maar dit daai ja, jy moet 'n bietjie verses daarin sit. Jy Ons weet. sal, ons sal. Dus ek hoop julle gaan ons kan help. Ja, by dan daai. kan julle ons help met Nee, ons kan nie alles doen nie. Ons het hierdie hele setup vir julle gedoen. Shout out ons klank en beligting. Die boys. As julle vir 'n liedjie moet skryf vir ons, behalwe nou die Ek maar titel wag, van ek wil ons. eers gou teruggaan. Okay. Vertel ons oor die liedjies oor die girls. Okay. Franny, wat 'n girl het jy al vir 'n liedjie Jy hoef nie geskryf? te sê wie nie, maar vibe. Ons sal jou taggle. Nee, die laaste liefdesliedjie wat ek geskryf het was in ek dink eers tweede jaar na skool. Okay. So dis lank terug. Dit Nee, dit voel nou lank terug. Dit Was is dit 'n happy liedjie, sad liedjie? 7 jaar terug. Sad liedjie. En dit was 'n freaking long distance liefdesliedjie. Dis nou vir jou die classic sobness. Oh my. Ja. Ek weet nie, ek skryf so half as ek dit depends, maar ek skryf eintlik gewoonlik oor stories oor ander mense. Oh wow. Okay. So ek sal liefde kind of in 'n storie in verander van dis nie ek nie, Okay. maar dit is Uit jou Ek kan nie experience. vir jou liefde bied nie, maar jy kan 'n cool liedjie van ons skryf oor anxiety. Is dit? So, ja. That's it. Dek angs. Dik angs. Dik lekker angs. Dik lekker angs. Dik lekker angs. Ag nee. Ek dink almal is angs. Almal is. Almal is. Almal het 'n Almal is. stukkie angs half betrokke. 100%. Myne is soos consume my hele lyf en dan maak dit my snaaks. Dit is waar my sin vir humor vandaan kom. Vrees. Dis al. Okay, so as julle vir ons 'n titel moes gee vir 'n liedjie wat nie die titel van ons podcast is nie, want dit is te maklik. Wat sou die titel van ons liedjie gewees het? Dik unprepared. Ek het my mond uitgesteel. A few moments later. Okay, sal dit makliker wees as ons sê as jy 'n titel van 'n liedjie vir ons as mens, Ja. is dit makliker? Julle ken Kara al langer as maklik wees en dan moet julle vir my 'n titel gee. En jy het al baie vir hulle content gegee. Hart aan die soek. Nie een van julle twee is in 'n verhouding nie, né? Ja. Ja. Maar ek sal ook nie sê ons is Ek sal hard nie aan sê die ons soek nie. Ja. Ons Julle- vind ook nie, maar Ja. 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 Het julle al dan op julle Like wild adventures al ooit soos beserings gekry en wat het gebeur? Ja, Ek het nog nooit seer gekry nie. Okay. Ek kry nie En hy seer. gaan Hy ook sê nie. hy sê oor die video's neem terwyl kry nie Frans seer. seer kry. Vrouene kry ook nie regtig seer nie. Hy kry in sport seer, ja, want hy is te Vinnig op die Ek- golfbaan ja. of wat? hy is te into it. ja, ek is te competitive. Maar ek het al een laatnag besering in Mosambiek baie baie O, shit, amper ja. opgedoen. Met Jurgie. Met Jurgie, 'n pel van my. Dis nou hierdie poetvoet rally ding. Dit gaan soos ek wil nie die getalle verkeerd kry nie, maar jy ry ten minste 500 km 'n dag vir 18 dae deur Afrika. Jy begin in Kaapstad, ry om Kenia toe. Namibië, Botswana, Zambië, Zim. Wel, dit is eers Zim dan Zambië, dan Mosambiek. Nee, Malawi, Ja, ja. Mosambiek. Laaste aand Mosambiek, dis die laaste stop. En hier is hierdie ou van Engeland en hy stoot ons die hele tyd op. Die Engelse ou, ons almal is R&R sterk in die mix. En daar's so 'n rietstoel, een van daai regte tuinbankies wat kan swaai en hier's 'n huge vuur. Ons is nou hier in die middel van nêrens. Ons maak vuur. Dis hier Bonfire bar. ons gaan gou 'n worsie braai nie. Hier's 'n vuur. En Hy stoot ons, ek sê vir Jurgie, luister, sê vir haar, ek kan nie onthou wat sy naam is nie, asseblief, ons gaan in die rivier inbliksem. Die swaai gaan oor die vuur. Ja. Oh my. Julle word gepreheat. Dis wat En gebeur. Jurgie sê nee man, hulle en hy is sê vir gesuip, hulle is ja, ons is wit warm. gesuip. En Jurgie sê vir hom, nee, stoot vinniger. Ek sê vir hom, Jurgie, ek gaan nou oorspring en dan jy kan nou maar op die stoel sit terwyl die ding gestoot word. So, want ons gaan nou hier inval. En hy sê is reg en ek spring oor en ek land. En ek soos half besig om nog my balans te kry. En hier kom Jurgie, hy spring ook en hy land, maar hy val half terug en hy gryp aan my. En soos hy val, val hy in die vuur met sy been In die kole. in die kole en hy Fran lê val daar op en hom. soos hy probeer keer aan my, trek hy my afgrond toe en ek is op pad in die ander deel van die vuur in. En hy skuif sy been so Want deur hy die sien nou kole. Frans, hy sien nou Frans gaan op die kole val. So hy strek sy been, val Frans op sy been in die kole. Ja, maar hy keer my so dat ek val op sy been en haar hele been gaan so. Yes. En toe hulle daai pers goed op sy been spuit daar in die sand, toe pas ek sommer uit van hoe seer hy kry. Kom is simpatie kwyt. Starters en vrou eendag kraal. Wat dink julle van Elon Musk? Elon Musk. Weet nie genoeg van hom nie, maar ek dink hy chom met geld. Maar ek hoor hy is soos van Suid-Afrika. Ek dink hy's 'n maar Chinees nie, is hy? Ja, en sy pa is Suid-Afrikaans. Elon Maar Musk. reg. Ja. Ek weet net hy gee sy kinders weird name. Ja, Nee, maar hy is something, getroud. something. Ek dink hy is getroud aan 'n Asian. Maar hy is autisties. Of is so. Is hy autisties? Ek weet nie. Elon Musk. O. Hy moet wees. Hy Daar moet was 'n wees. mooi manier om te sê. Soos Nee, autisties is 'n real thing. dit is. Ja. Maar hy het maar dan het jy gewoonlik die social skills. Maar ek voel hy het relatively Hy het nie. Hy Hulle het sê hy is geen hy is wabbel social en hy skills is- nie. Ja. Ja. Ek dink jy het nie. Sy interviews is vir my soos beep bop beep. Ja, maar ek dink Zuckerberg vat die koek. Nee, hy Het julle vat die gesien wat 'n glow-up Zuckerberg gehad het? koek. Wat 'n glow up? Ja. Yes. Wat Kan ons beteken net glow up? Soos hoe mooi hy soos hy het hot sexy geraak. geword. Soos hy doen nie meer dieselfde haircut nie. Hy trek nie meer soos jeans Hy en trek slides soos aan. Julle klink vir my onnodig honger. Ja nee, ek moet vir julle sê as julle begin check na tech giants. So, Hy dra soos chains en hy het sy Ja, hare ja, ja. gechain. Chains. So dis is dit die vir julle nice? Nee, maar dit laat Nee. hom bietjie beter lyk. Nee. Is dit? Ja. Hy lyk not too bad. Wanneer moet ek my Ek het chain nie kry? Dan gaan die Kyk, girls my dig. So, wat se haarprodukte gebruik jy? Macadamian oil. Is daar 'n Nee, pryk? joke. Wees eerlik. Nee, Sê vir die kykers, kyk hulle in die oë en sê vir hulle dis nie 'n pryk. dit is nie. Okay. Ah, Okay. ek dink dit is. Wat se haarprodukte gebruik hulle? Geef ons 'n bietjie Storm staan tips. net op en dan lyk hy so. En dan hy doen meer moeite in sy hare as in enigiets anders in sy lewe. Nee. Lang lyf dit. Guys, ek dink ek en Fran het kind of dieselfde styl. Ons Ja. jy was jou hare 2 keer 'n week met shampoo en Okay. conditioner Ja. en elke dag speel jy dit uit. Ja. There's no trick to it. Daar's geen produkte Dis nie. anders. Ja, dit Ons moet is soos sterk. 40 produkte gebruik. Ja, en dan lyk dit nog average steeds lekker beter. hare te hê. Soos Maar dit- dink jy nie dit is andersom nie? Dink Ja, jy nie jy ek dink reach dis- a point waar jy te veel produkte gebruik nie en Dit dan kan is wees, ja. dan is jou hare letterlik soos ek het daai nodig. Ja, lyk nogal soos 'n Napoleon met die snor en die hare. Ek gaan vir die Jan van Riebeeck. O, ek wou sê, Ja. 100%. That's what I'm going for. Het julle al van Riebeeck brandewyn gedraai? Van Riebeeck brandewyn, trots geborg deur van Riebeeck brandewyn. Dankie Chance. Trots geborg deur van Riebeeck. Ons is nie, nee. Een Jy van sê ons waar is die pelle, brandewyn? Ja, flip. een van ons pelle sê mos hy gaan net inkom en dan soos moet ons kat, dan gaan hy sê, Castle Light, trots geborg deur Castle Light. Dis Castle Light geborg deur. "Dink Chance trots geborg deur." Ek weet nie hoe dit werk nie, ons is nog nie geborg nie. Maar as iemand wil. So wat het julle al as 'n band getravel, soos oorsee? Het julle al overseas shows gedoen? Ek weet Spoegwolf hulle het nou hierdie groot ding wat hulle in Nederland en al daai plekke optree. Okay, ek dink daar's 'n bietjie van 'n groot kwessie vir ons. Ons is nou nog nie daar nie, maar bedoel nie as band. Toe maar nie. hierdie podcast gaan julle op die map sit. So kan Ja, al 95 followers van julle nou soos van vooruit. Yes. Ons is so 100 en iets, doen beter. 195. O, jy het gesê 95. O, sorry. Maar julle kry ekstra follower. Daar. Ag, dankie. Twee. Nee, wat Ek dink ek is klaar deel van die getalletjies. Storm ook actually. Wat is dit? Ja. Okay. Ja, sorry. Ons kan julle Julle gaan was aanvallen een en van julle ons weer eerste follow. So, ek wil by julle hoor neem. Soos wat som julle persoonlikhede tot die core op? Ek meen ek weet baie keer is daar soos hierdie stigma van soos jy moet soos heavy chilled and laid back wees as 'n jy weet 'n struggling music artist en daai majestic Nee. vibe, maar soos wat som julle soos core van julle persoonlikhede op? Dit. Dit Ons is nie struggling musicians meer regtig nie. Okay, Maar ek julle is nie praat kak. full Ons is nog musicians nie. Julle werk nog. So as julle nie gewerk het Ek nie, dink sou nie julle daar is gestruggle meer het. full Nee, musicians in die wêreld nie. Nee. Like, ja man. to be very honest, ek ken nie 'n musikant wat nie iets anders doen behalwe my pa nie. Wat som julle op? Wat som ons op? Vir my akoestiese musiek, rustige, lekker mense, 'n goeie, liefdevolle uitkyk oor die lewe, nie te erg reageer op shit wat om ons gebeur nie. Net oh, wow. Ons is kinda. opposite. Nee, joke. Ja, nee, maar ek dink dis die enigste ding wat jy kan kontrol. Jy kan nie kontrol wat om jou gebeur nie. Jy kan jou reaction kontrol. Facts. And I Ja. think dis kind of waar ons op ons, hoewel ek spesifiek op heavy staan. En ek laat nie mense oor my fucking loop nie. So, Niemand. valid. Dis waar. Ek is baie meer, nie meer nie, ek is 'n baie rustige persoon. Ek is baie kalm. Ek kan 'n bietjie van 'n control freak Hy wees. is ADHD deur die dak. Ja. Hy kan nie vir langer as 5 minute vir 'n Hy conversation kan ook luister nie nie. twee goed op dieselfde tyd. Hy kan glad nie twee goed op dieselfde Nee, tyd doen nie. maar- As hy sy selfoon in sy hand het, kan jy net sowel alles en anders uit die huis uitloop. Maar Fransjo is die liefste volste mens wat ek in my lewe ontmoet het en 'n full-on empath Ja. wat ander mense se gevoelens bo partykeer in 'n self-destructive manier voor homself sal sit. Ja. Rooi vlag en En Dis 'n green flag. ja, Dis 'n green ek geniet Ja, mense ja. wat liefdevol is en ek glo dat liefde kan enigiets oplos of om iets in 'n liefdevolle manier te hanteer en 'n kalm manier, alhoewel ek kan nogal sak om kalm te bly. Ek het tekort hier meer op tye. Hy vloek soos 'n matroos. Ja, ek het dit nog nooit gehoor nie. Glad nie. ek sien ek gedra myself wanneer dit nodig is, soos op nou die dik chats. Dis als timing. Het gaan oor timing. Ja, ek love musiek. Ek love dit om ander mense te help. Dit gee vir my baie vreugde. So dis vir my baie lekker om by Vonk Musiek te werk en so baie musikante te kan. Shout out Uncle Kobe. Ja. Yes. Ja, so ek is in 'n goeie space in my lewe. Ek voel ek is produktief. Ek help ander mense en ek doen wat vir my lief is. So Oh, wow. dis wie ek is. Awesome. Dit het nou half soos bietjie geraak my vraag nê, maar ek wil weet wat is soos julle ding wat julle soos ek weet musiek dryf julle, ek kan dit 100% sien, maar soos wat is julle soos half goal agter wat julle doen, soos half julle missie, visie in die lewe, soos die ding wat soos julle net push tot julle goals, soos ja. Ek wil 'n property hê met 'n moerse like grasheuwel. Oh, Met- soos op Yellowstone. Ek het dit gekyk. Okay, toe maar. Met 'n glas floating soundproof studio met soos koeie en skape en hoenders en goed. En ja, dis as ek dit kan bekostig, dan opt ek out. Dan is ek uit, dan gaan niemand my meer in jou hande kry nie. Behalwe as jy by my kom record. En that's what I want. It doesn't matter where it is. Ek's bietjie bang vir Suid-Afrika op die oomblik, maar ook het ek crazy hoop vir Suid-Afrika. Ja. Like it looks like it's gonna get better en dan sit soos nee, wag. Yes. Hierdie lyk eintlik baie. Ja. So I don't know. Ek gaan nou 'n bietjie gaan travel. Ek en Fran gaan bietjie, wel basies gaan ek vir 'n scouting trip om te gaan check of ons bietjie kan gaan gig oor see en maybe net bietjie opportunities gaan check. Ek wil ook net bietjie gaan travel, die wêreld sien voordat ek op 'n punt kom waar ek dink aan daai grasheuwel met my studio. And to be honest, if there's any way that I can somehow make pounds or euros or dollars, dan ongelukkig gaan ek daai moet gryp. Want ek af met die rand. Seriously, Ons almal. as ek wil oor 'n 10 jaar like net bietjie wil gaan travel en oor see gaan en ek sit met soos rande in my sak. I don't know. Daai is die een ding wat my heavy like bietjie terughou en pla, maar at the end of the day, as ek ooit kinders gaan hê en like daai step wil vat, dan moet dit in Suid-Afrika gebeur. Want ek wil nie daar in Engeland of Nee. in ek wil nie kinders hê in 'n land waar ek nie en ja, it's still a decision, maar Toe ek in Nederland was, toe het ek soos baie goed daar gesien, jy weet, soos hoe hulle kinders baie anders as ons kinders groot word. Toe sê ek vir my mom, kyk hier, dis baie onveilig, ons almal weet dit. Maar toe ek in Nederland was, sê ek vir my ma, as ek my kinders daar groot gaan maak, gaan ek as ek my kinders hier groot maak, al wat ek moet worry is hulle fisiese. Dit is En hulle soos veiligheid. hulle veiligheid, maar ek kan dit nog beheer. Maar in Nederland, ek moet worry oor my kind se siel daai kant. Like, so hulle is weird, dude. dis weird. Hulle is So regtig as ek weird. eerder worry oor my kind se fisiese veiligheid hier en ek kan dit control, as wat hulle soul corrupt raak in 'n land wat ek geen beheer het nie, want ek weet nie wie my enemy daar is nie. Love Suid-Afrika, dude. Ja. Ek wil regtig Ja, hê dis dit moet waar. uitwerk. Maar Dit sal. dit sal, Wat dit dink julle sal. soos oor die elections en goed wat nou op is? Dink julle daar's hoop vir ons land of dink julle nie? Ek dink al gaan verander hier, guys. Ek dink alles Ek dink gaan iets verander. gaan Ek dink- verander. Gaan Ek verander. dink alles gaan Ek dink verander ook. hierdie jaar. Okay. Ek Ons sit, dink ook okay, so. ons sit 'n bet daarop, né? Nee. Ek bet jou R5000. Kyk kom. Ek bet jou R5000. Alles gaan nou na hierdie election gaan alles verander. Ja, dis wat ek sê. Dis wat jy sê, dis Ja, nie wat ek sê nie. Alles nie, maar vir die beter gaan Vir die het beter. goed. Ek dink Nee, nou raak 'n paar goed. We're talking Nee, alles ek het gaan nie gesê alles alles gaan nie. verander. Ek dink ons gaan 'n moerse shift wat in hierdie land op pad is. Ja, maar dit is Take my word for it. Ek hoop jy's Hulle reg. gaan die Ek hele hoop ek government skuld jou moet fire. 5000. Ek hoop ook Like- so ek kort die 5000. Dis as hy hou dit, dan kan hulle optree by jou troue. Okay. Dan betaal jy net die Hoe res baie in. hoe baie Ja, nou nee, ek net wou die net sê, vir jou troue is dit soos Hoe 30. baie nou kan julle speel? Kan julle baie nou kan speel en Luke Combs? Kan ons? Wat gaan wat? Nee, ons kan nie een van die twee speel nie. Luke Combs is hy country. Ja. En Noah Kahn is indie folk. Maar Storm, net om vir jou dit te gee. Ek love country, maar ek luister nie Luke Combs. Fransja love country. Ek despise. Dan het jy Ek kan nie. goeie country gehoor nie. Ja. Ek luister Chris Stapleton. Ek Oh, weet die van die beste. ouens. Ek weet van Hoe hulle. hou jy van 'n country dan? Ek love Chris Stapleton. Okay. Daar's ouens wat brilliant is, maar daai twang. Nee, Nee, okay. Ja, dit is bietjie rof. man. Dis te erg. Die music is great. Like composition wise is die musiek beautiful. Ja, die Ek woorde is like hulle amazing. want hulle is die grootste rockstars met gitare nog in hulle hand. Facts. Daai ouens speel huge shows. Alles baie. Ja, en dit is Staan hy rocker daar uit met sy gitaar. Hy sê van Megan Marley. Wat luister jy dan? Ek luister nie musiek nie. Hy doen. Ek doen nie meer. Jack Johnson. Ek like nie meer musiekie. Ek's eintlik oor dit. Daar het ons dit nou, dit was die laaste opvoeding van vrede. Dankie julle dat julle ons That's a gejoin wrap. het. Nee, ek check. Dis dieselfde met Afrikaanse pop. Dis net nie my styl nie. I really respect it. Like Ja. daar is Dis soos duisende ek wat die miljoene Taylor mense Swift wat dit luister en hulle love it. Ja, en Taylor Swift is die grootste rockstar op die oomblik. Like hands down. Right. Maar Haar nuwe album is ook terug. ek het maar net 'n personal opinion met music, soos wat almal het. I respect all music, Yes. maar I also hate some music. Afrikaanse pop, Ek haat country musiek. Like Metal. ek sal letterlik liewerste death metal luister Ek- as wat ek Afrikaanse pop luister. Ek luister dan eerder. Full on. Ja, 100%. Full on. Wat is Afrikaanse pop vir jou? Ek weet nie Demi Lee Moore. Nee, sy ding dis Demi Swaai Lee Moore. Demi Lee is actually nogals country. Nee, Dis country, dis dieselfde Demi ding. Lee is baie country. nee, sy bedoel soos Elof, Harto vibes. Ja, daai is soos Dis net nie my cup of tea nie. Ja, dit Dis wat Daai- wat Maar dis wat ek bedoel. Dis net nie my style of music nie. Ek like indie, ek like Ek sê nog ons Real Authentic. Ja. Authentic is vir my die belangrikste ding. As ek 'n song hoor en dit surprise my nie, dan is ek letterlik Soos vir soos my, ek weet hulle is 'n groot band, maar vir my soos hoe lief ek vir hulle is, wat vir my baie underrated band is Mumford and Sons. Hulle is nie Hulle underrated is glad at nie all nie. Nee, maar soos mense love hulle en hulle is bekend, maar ek voel min mense soos is so in hulle musiek en dat hulle eintlik verstaan waaroor dit gaan. Ek Soos het net julle met hulle is 'n volle Christen band. Ek As is jy gaan so luister waar hulle vol sing, van Mumford and Sons, want dit was my laerskool so vibe. band. Ek het net daai geluister. Same. Ding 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 met die band Ja, so like ja. eventually is dit net soos wow, elke liewe song klink presies dieselfde. Ja, hulle sing. Dit is. Ek gee dit. Ja, dit is so. Dis algemene bands want hulle het hulle eie like sound. Aesthetic. Ja. Ja, dis hulle Sound. groove en sound wat hulle gecreate het vir hulle self. Yes. Ons het laas jaar 'n show gespeel saam met Spoegwolf waar Dani regtig crazy stuff gedoen het. Ja, ons was daar. En na die ja, ek weet en na die tyd toe sê Storm, ek dink Dani is die beste frontman wat Afrikaans al ooit gesien het. Ja, En nee, ek dit is so. Sy En en stage ek dink 100% Sy stage so. presence. Vra vir ons is mos by haar show. Ja, jy's amper hard Hulle aan sit, vra vir haar, ek is hysteries, die mense agter ons. Al ek hoe op my ek voete, gesit worry het, nie dan of hulle daai kan tannie sien. het my baie Ja, sy het jou vel uitgekyk. Ek het soos uitgefreak. Ek was soos alles amazing. Hy Hulle het- musiek soos Hy het op 'n klim in stadium jou. net toe gooi iemand hulle soos bucket hat op die stage Ja, en het hy is is kaalvoet. Hy is kaalvoet op die stage en hy is besig om te sing en te speel. En toe lê die hoedie by sy voet. Toe tel hy dit op met sy tone. En flikker Fliek dit agter oor sy kop, dit land op sy kop en hy begin 'n solo speel. Ja, en hy trek dit so reg tussen en Ek alles. Dit was mal. Ek dog Nee, dis brilliant. Ek dink Brilliant dit musikante. Brilliant Obviously nie. musikante, hulle gee vir my hoop vir maar yes, hulle is ook al lank aan die gang, Hulle guys. is. Ek het hulle nie in die begin gehoor nie, maar apparently was hulle pretty shit in die begin. And I think that is the journey of a musician. Veral as jy in 'n band is jy is kak in die begin. Ja, Jy dis raak part of it. beter, jy raak meer in die riglyn van wat jou sound eintlik is en that takes Soms wil ek time. Ons voeting vind. It really takes Maar time. met sulke tekkies kan ons net beter. Klanke beligting. Ons is beskikbaar vir klank en beligting, maar ons pryse is above usual. Luister, ons pryse is dis vir my is vir my 100 000 rand om vir my uit my huis uit te kry as dit nie met musiek te doen het. Ek los my kas net. Dis julle down payment. Ja. Oh my word. So, is daar enige series wat julle binge watch, wat julle love, wat julle oor en oor sal kyk? Franswa hou nie van movies nie. Ja, Dis die ADHD. Dit is Dit is regtig. Ek dink dit Ek is. kan nie Ek kan nie ja, movies stimuleer my nie. Hey. Dis die feite. Behalwe Net blou blou movies. movies. Ja, Unagi. maar nee, ek hou daarvan om brein ek sukkel, ek raak aan die slaap as ek net 'n movie kyk, so ek speel gewoonlik games. Dis hoe ek afswitch want my hande bly besig. Ek was 'n kind wat al die beats geklap het in die kas. Ag, in die kas. In die klas. Vir die wat wil weet, hy het uit die kas uit. Nee, hy is, Ja, julle hy is so mens. diep in die kas, hy het al vir Aslan ontmoet. Nee, ek joke, ek joke. Mr. Ja, so- Thomas en al. My juffrou is soos nie verregaande oor my nie, vir my beats geklappery in die kas. Klas. Ja, klas, van die wat wonder. Ek kyk movies, ek love movies. Ja, Wat se so- movies like jy? Skop skiet en donder. Ah, Like full on. ek like horror movies. Nee. Ja, Ja, nee, dis chicks creepy. like mos soos Ek doen nie. Ek sal depressing. murder kyk. Sy Soos gee my 'n stukkie baie. murder, ek slaap op Wat dit. is dit met alle hierdie Maar nice nee, petite nee, vrouens? ja. Frans, wat is dit met hierdie petite vrouens wat altyd Ons is nie petite. Tess ook. Sy like soos murder shows en rape Ek kan victims en slaap op like dit. Ek Alles letterlik sê word wakker. Ja, Dan is hulle alles sê letterlik van soos Ted Ek kyk- Bundy, BTK Killer, Ed John Gein, Gacy. John Ek begin sommer my Gacy. naels kou net om aan te dink. Nee, dis weird. Alle vrouens like sulke evil shit. Nie Ja, dis horror weird. nie. Maar Ek kan nie like horror kyk Sy het geweier dat ek in die flat, dit was op video. Ja. Ek mag nie in die flat horror movies gekyk het nie. En Ja. ek kan soos die Conjuring series deurkyk. Ek kan mekaar daar verduidelik gou vir my die. Hoe de f kan jy nie 'n horror movie kyk oor soos monsters en unreal goeters, maar jy kan 'n documentary gaan kyk oor shit wat regtig gebeur het en wat regtig moontlik is en like psigopaat fucking mal mense. Maar dit maak my ook bang. Vra vir Martie wat het ek gedoen as ek alleen by die huis was. Ek het letterlik in die kaste gaan kyk of daar nie iemand wegkruip nie. So my ma ken een van haar vriendinne. Sy het in 'n flat gebly alleen toe sy soos nog jong werk nog 'n jong werkende was en wat ook al. En sy het soos altyd lunch, dan is sy by die werk en goed. En een lunch, toe kom sy nou terug by die huis en sy gaan kry haar goedjies wat ook al sy wou gekry het en sy sien haar kas staan oop, maar sy's heavy OCD, so sy weet sy maak haar kas toe. En hier maak sy die kas oop en daar sit letterlik 'n ou in haar onderklere in die kas. Wie was dit? Toe was dit die ou wat bo haar bly wat in die middag soos lunchtyd deur haar venster klim, haar onderklere aantrek en goed en sy het begin agterkom haar onderklere raak ook weg. Dan vat hy dit, of uitgeruk. dan trek hy dit aan en dan gaan hy terug na sy flat toe. So hartjies soos ek. Dit het vir my trauma gegee. Ek het letterlik seker gemaak my vensters is toe, dan check ek eers in die kas of daar niemand Ek het gedoelwit om nog eendag in haar kas weg te kry. Nee, as ek van die huis af kan, sal ek saan u. Ek sal uitkry. So dit maak my ook bang, maar ek voel soos die horror goed gee my nagmerries. En jy weet daai ding, daai sien op Conjuring waar daai ding op voet so trek. Ek kan nie eers my been dan buite die kombers sit nie. Ek kyk 'n horror movie. Want die kombers Gaan jy Dit doen, dit beskerm jou. Wat is julle ultimate soos gitaar wat julle wil besit eendag? Great nou vraag. gaan ons. Yes, ek like it. Fran, gaan jy eers? Yes, ek wil baie baie graag 'n SJ 200 hê in Sunburst Black en bruin. Roan Ja, sit die Roan sit dit in. gitaar hier so voor my gesig. SJ 200. Gibson. Ja, Gibson. En dan soek ek en my droom elektriek is Tertius se Gretsch. Daar is nog van hulle, maar ek soek Tertius in. Ja, dis so groen soos jou top. Oh wow, emerald. Ja, en goud. En dan my hele aesthetic bossies. Nee, ek Nie so loud nie. Dis mens kan nie gitare en vrouens vergelyk nie, dis soos dis dag dis en die nag. twee, ja, dis die holy grails, okay. En ons is altyd apart. Baie apart. Ja, want die twee saam maak moeilikheid. Wat sou julle doen as julle soos ooit in 'n verhouding is met 'n bad shit meisie en sy verloor haar shit as julle beklei en sy vat jou most prized gitaar en sy neek hom teen 'n muur stukke? Wat sou julle doen? Ek sal haar kar in 'n muur vashou. Ek sweer. Nee, daar sal een van 'n like fair situasie moet gebeur. Dit vir tyd. Definitief. Definitief. Gitare is duur, guys. Ek dink die mense besef dat gitare is in die price range van soos Is julle goed insured? 5,000 to like 80,000. Jo. Dis dat die goed kos. Yes. Ja. Jy kon nou al 7 perde gehad het. Hoekom wat gaan Wie ons die f hulle perd het. Weet julle Yes, daai ding eet net. Jy ook. Exactly, ek moet klaar worry oor myself. Ja, maar kan 'n perd eet terwyl jy slaap? Ja. Facts. Nee, die perd, enigiets wat dis dieselfde met my droom met daai beeste en goed. O, Like ja. I don't know. Ek dink maybe net die f***ing gras jewel. Ja, Ja, en twee koeie. Teen daai tyd is daar f***ing robot koeie wat net soos rond. Die melk uitspuit. Ja. Ja. 'n Clover queen. Dan refill jy hom met boksie melk. Dan Ja. nou hoef jy nie die fridged version te koop nie. Maar ja, my gitaar wat ek wil hê. Jesus, daar's baie. Ja. Ek dink op die oomblik met electric sal ek graag 'n Fender Jazzmaster wil hê of 'n Jaguar. Ek weet nie of julle weet hoe dit lyk nie, dit lyk so. Ja. Acoustic, ek soek ook 'n Gibson. Dit is net so duur. Daai goeders is Ja, maar ek moet sê ek like nog ons Ja. die Martins ook deesdae nie. Ja, Maar maar hulle is- ek praat nou van ultimate. Like Ja, 'n ja, ja. Martin is great gitaar, Ja. heavily Ja, ek stem recommend, saam. maar 'n Gibson is net soos die Ferrari van Okay. Kar. Ek soek 'n Ferrari. Soek jy 'n Ferrari? Net Nee, 'n ek soek Ferrari. net 'n Jeep. Ek soek 100% net 'n Jeep. 'n Soos hoe Jeep. julle voel oor hulle gitaars, is hoe ek voel oor Jeeps, Landies, bakkies. Wat is jou favorite kar? Hoe baie tyd en energie het jy al Ja. spandeer Ek aan jou soek net Jeep? 'n Suzuki Jimny. Dis al dan sal ek 'n Jimny. 'n Jimny. Wat sê Jimmy? Dankie. Ek dink hulle kan sien ek gym nie. So dis okay. Daai Jimny is Body. apparently baie like nie lekker om Nee, te is ry. average. Ja. Maar hy lyk Super mooi. average. Dit Soos lyk ek beautiful, imagine, maar dit hoekom is- gaan jy nie net all the way en kry vir jou f***ing Landy Defender nie? Want jy kry 'n windjie saam met hom as jy hom koop. Wat die Jimny? Nee, 'n Landy. Nee man. Ja, jy kry 'n windjie saam en dan as hy breek dan het jy iemand om saam jou terug te stap, so stad toe om iemand te bel om te kom tou. Dis true, Land Rovers Hy is is kak. so hè. into your comment. Hy sê wat so met 'n labrador. Ek gaan nou. Wat Ja, ek maar seriously, daai is die truth. Like Land Rovers is breek horrible. altyd. Maar dis die mooiste kar in die Dis wêreld. die- Yes, dis nice. Een Nee, ek soek Landy. een van daai redone EV Landys. Oh, so Ja, Ja. wat vir jou 2 jaar gaan hou en dan is die battery Ja. Ja, met die battery. Of my ander ultimate is 'n Bronco, 'n Ford Bronco. Oh, Die ou ene. Daai Ja. jy het my nou eintlik Daai is remind. wat Daai hulle shit soos mooi is maak. next level. oh. Ja, nee, Ek dit is mal into die soos die 90s, 70s Chevy Classics. Daai is my flippin mooi. Maar hy moet pikswart wees soos wat Elvis gehad het. Dis my mooi. Elvis wie? Shout out Elvis. Wat ek wou sê blue. Ja, Elvis Blue. Maar ja. Ek soek 'n cafe racer en 'n ou Merc. Ooh. Jy het 'n ou Merc, so nou kort jy net die cafe racer. Ja. En joune storie? Dit seriously daai Ford Bronco of 'n old school Volkswagen bussie. Oh, Daai ja. like Ja. Dis 'n vibe. Dis 'n vibe. Maar yes, daai goed is ook Ja, so Ja. nog Ek dink mens moet soos 'n nuwe Polo engine in so 'n ding sit. Nee. Want jy kan al die parte maklik kry. GTI. Hy's meer as vinnig genoeg en hy's serviceable. True. Want Polo word mos hier gemaak. Dan kan jy dan Maar ek is nie regtig 'n kar mens nie. Ek het nie eers 'n kar nie. Ek wil hoor, hoe voel julle oor die hele whole monogamy? Ek wil hoor hoe voel julle oor die hele monogamy? Hoe voel julle oor die hele monogamous relationship lifestyle? Okay, wat beteken dit? Soos is julle Dit bedoel Dis normaal. Okay. ja, jy date net een persoon en jy jy is trou, saam. jy trou met een persoon en commit aan een persoon die hele lewe deur en like it is what it is. Hoe voel julle daaroor? Ek dink dis beautiful. I mean, Hy's 'n vir my personally is it the only The only way. the only way it works, you know. Ja. Not Ek that dink I'm speaking out of experience, maar ek het baie mense en vriende wat sulke goeders probeer het en daar's altyd een persoon in die relationship wat nie happy is Wat nie. seker. Ja. And you can say what you want, but Mm. daar's altyd een wat net nie completely happy Ja, is vir my nie. persoonlik ek sou dit ja, enige way anders kan doen nie. Ja, nee, wel Dis ons dis die facts. Hoe Wel, dink ek weet nie van jou nie, O maar nee, ek weet. ja. Ek was soos Nee, ek's 'n f***ing jaloerse mens. Ja. Seriously, like jy ek is soos nie happy wees ek nie. like dit nie. Glo julle daar is soos een siel vir jou siel? Soos Nee. destiny of Nee, nie noodwendig nie. Mens ek dink Ek glo dit. ek ja, ek dink dit is moontlik, maar True love is possible, but it's not what people think it is. ja, It's soos not- Dit is as nie jou net partner maklik. vroeg doodgaan, dink ek nie dis O nee. verkeerd ek om stem saam weer met jou. 'n nuwe partner te kry nie. So in daai sens nee, ek dink nie noodwendig so nie. Nee, wel. Maar dit kan so uitdraai. Ja. Okay. Ja. Dink julle soos dis net ek dink van luck, want ek voel dit kom vir party mense so maklik. Ja, hulle ontmoet hulle persoon soos op 18 en dan ander mense is so moeilik. Ja. Nee, ek dink well it depends on what you believe in die sin van true love. Like ek glo nie jy is suitable vir een mens op hierdie aarde en jy moet hom gaan vind of haar gaan vind nie. Ja. You are compatible with a lot of people. You just need to decide with whose shit Who's you're your willing. person, ja. Nee, Ja. letterlik whose shit you're willing to be put up Valid, with, want ja. almal het Ja. en almal het 'n slegte dag, almal het 'n like you need to decide I'm willing to do 'n half slegte dag kan ek nog handle. And if you can't then it's not. But ek dink hier is een persoon wat soos met Indië toe gaan want ek Ek het hierdie dink- persoon is Eat, pray, definitief love, een nee man, jy kan met baie mense Ek voel nou weer dit laat my beter voel om te dink daar's net een persoon vir my daar, want dan is dit soos hoe kan jy dit mis? Dit sal verduidelik Dis hoe hoekom ek voel oor dit. So Ja. ja. Altyd. Maar ek get jou punt, soos dit maak sin dat jy Ek dink jy moet nog steeds elke dag kies om 'n persoon lief te hê. Ek dink as mens die persoonlik as ek die approach gehad het van daar's net een persoon, dan as daar enigiets kak gebeur het in die relationship, dan sê ek soos okay, nee, maar dit is nie sy nie. Dit Ja. is my probleem. Ja, dit is wat ek doen. Sy doen dit. Ek, as dit die regte mens was, dan sou dit nie gebeur het nie. So sorry, ek moet En daai ek moet meer Ek soek. hou soos Ja, so van dis alles van hulle, dan is daar unrealistic, ja. een deel wat Sy ek kan nie iemand vir 'n week hê, nee. Jy ken nog eers behoorlik sy van nie, nee. En dan sê sy vir my, nee, maar hierdie sit my klaar, so ek dink dit is die een nie. En sê ek waar en dan soos dan sê ek No, altyd but that soos, is valid. nee, maar dan soos my advies altyd aan haar al soos vir lank was soos jy gaan nooit 'n persoon kry wat 100% perfek is vir jou nie. Tog gaan ietsie soos jy moet besluit of kan ek saamleef met die shit deel wat soos dalk 20% is en om waardeer meer vir die 80% wat jy Maar sien jy, mense het my al bang gemaak want dan sê hulle vir my, onthou net daai 20% ding kan baie vinnig omswaai in jou. Maar onthou net hy ontleed jou ook so. En hy sien jou ook Nee, as julle doen like nie, ek's perfek. I know, maar maar seriously, like I don't think mens moet so hektiek wees op dat as daar iets verkeerd is, that's what a relationship is, it's working. Ek weet. It's working on the shit and Ja. maar ek dink monogamy is a good way to have a strong long relationship. Wat dink julle is soos ons generasie soos 'n issue op hierdie oomblik? Hoekom? Want ek kom agter baie mense ons ouderdom sukkel om soos jou person te kry. Wat dink julle is ons issue? Soos as julle moet eerlik sê. Ek dink mense is te gejaag om dit te vind. Ek hoor jou. Ek dink dis die issue. Instant gratification. Ja, mense soek dit nou en as hulle besef, ek wil dit hê, dan soek hulle dit nou en as hulle dit nie kry nie, dan dink hulle, het jy dit. wat is fout met my? Daar's niks fout met jou nie. Ek dink nie dis ek dink nie ons Nie dat ek sê dis wat Nee, jy sê. dit is wat sy doen. Ek dink altyd daar's iets fout met my, want soos ek sê Nee. vandag vir haar soos ek het nog nooit regtig 'n ou gehad soos dat ek was 'n prioriteit in sy lewe of soos dat hy my laat voel dat ek was nie. Soos niemand het al na my gekyk wat soos saam met my was en na my gekyk en gedink hierdie girl verdien die wêreld nie. Maar ek dink nie ek soos sy het my laat besef daar's niks fout met my nie, ons dalk baie fout met die ouens wat ek Ja, date. maar net omdat jy vir 'n oomblik, jy weet, iets gesien het in iemand en jy besef dit is soos hy voel nie noodwendig so soos wat jy dit wil hê nie. Eerstens, dit gaan nie noodwendig wees soos wat jy dit imagine nie. En tweedens, daar's niks fout met jou omdat dit gebeur het nie. Jy moes deur dit gaan om dit te leer. So dit beteken nie daar's iets fout met jou nie. Dit beteken net hierdie probleem. jy het actually dis actually goed want jy weet dis nie wat jy wil hê nie. Nee, dis baie Dis actually in 'n positief, dis heeltemal in die ander spektrum as om te sê, "Jesus, wat is fout met my dat dit nie werk nie." Facts. Dit moes nie werk nie. Maar die groot ding is, die probleem is nie om iemand te vind nie. Die probleem is om iemand te hou. En dis wat ons generation, daar's twee kak in die wêreld wat so lekker is, maar dis so kak vir jou. Ja. Is lust en greed. Ja. As jy 'n dude het en jy dink alles is great en jy het nog nie, en dit klink nou stupid want ek like privacy en alles, maar as hy op sy Instagram net kyk, he's not like, en daar is lust. Ja. It's not a illegal thing, it's just this It's a month. bad thing. Ja. And you can kind of, met months, you can control that dog within yourself, or you can just let it completely take over. Ja. En elke man het daai hond, daai van Chicago se. It's ingrained in our DNA. Ja. Dit is instinct. Maar fight jy dit of doen of gee jy in en Raak jy groot Ja. of gaan jy net daai kind bly? Want as jy Valid. en Hoor julle? seriously, like ek het al gevoel hoe daai shit my op. Ek was al in relationships waar ek nog steeds girls follow en nog steeds like en al daai goed and it's really just En dan imagine die pressure op girls, né? Dit doen, Ons dit weet andersom ook. Ek weet, Hulle ek stem wow. 100% Daar's ouens wat met hulle 100%. Ferraris en met hulle bikes en hulle kyk ook en vir ons is dit Julle soos- doen. Imagine Vrouens nee. doen. Nee, I'm so okay, julle wat doen hulle nie. het, Julle doen nie. nee. Julle doen nie. Okay. Maar die basic bitches Doen. It's about 100%, money. Ja, dit is. 100%. because you girls always have that last trump card of marrying an old man with a lot of money. Nee, dis valid. Ons het daai backup, ja. Ons is altyd Jy het daai back. Dis ook dis nou weer in ons Nie DNA. na 30 nie. In julle DNA. Nie na 30 nie. Nee, as jy verby Leo DiCaprio se as jy verby Leo DiCaprio se number is, dan Dan, is jy Ek fout. is Ek is nou nie. Ek het nog 2 in jaar. in Julie is ek. Daar staan nog 'n kans met Leo. Soos wat in julle ingeëngrave is nou obviously lust. By ons is dit nou weer financial security. It's greed. Ons soek 'n man wat en ons sê die feministe daar uit hulle doen nie. Jy soek iemand wat vir jou financially kan sorg. Yes. Soos dit is soos wat hulle sin lust Ja, is. maar met ons ander is woorde, financial ou met 'n Ferrari is onmiddellik soos check. Hy het baie Ja. geld. Hy gaan dit sorg. Alles As ek wat die kinders hele kry, fucking gaan hulle in private schools kan wees. As ek dit kan, like, it's part of the system. It's always been part of the system. Maar nou met Instagram en social media, jy kan letterlik net vir daai ou wees van, hey, Yes, maar ek kan ek het jou dit nie. gesien. Ja, ek ook nie. En soos met ouens is dit dieselfde. Ja, Kry vir die my- chick post net bikini foto's. Like, Ja, en ek dink uit 'n ou se perspektief uit soos girls, soos hulle sê, dit is vir julle, julle soek daai financial security. Ouens soek dit ook vir hulle self en hulle familie. Oh, So dan kom daar nou 'n vrou in hulle lewe en hy het dit nog nie, maar dit is ook waartoe hy werk en dan dit is ook baie keer 'n miscommunication is soos nie miscommunication nie, maar weet ek dink ook Pressure. baie keer vrouens kan half, jy weet, dit moet eventueel 'n span raak dat die Dit twee moet. saamwerk. I don't Vir as die vrou wil hê die man moet die broodwinner wees, so be it, and if they both agree. Ek Maar dan dink moet dit hulle is hoe het saam- moet wees. Ja, exactly. Ek is Afrikaans. Exactly. Ek is jammer, maar maar die man moet sorg vir die familie. ek dink dit kan both ways gaan. Ek dink is goed as al twee dit doen, Ek dink maar altyd as daar besluit gemaak is in albei partye, Maar dan hoe ook al raak hulle geld besluit, gesplit. ja, maar hoe ook al hulle besluit hulle daarvan hou, That's not how it's dan moet daai persoon, die persoon is probably in sy 20's. Hy gaan nie Ja, dis oornag net finansiële sekuriteit uitkak Soos nie. ek sê altyd Dit is 'n proses. Ja, ek sê altyd ek soek nie iemand wat noodwendig geld het of so nie, maar ek soek iemand wat eendag as ons besluit om 'n Ambisie het, besigheid saam te begin, he must can run it. En ons sal You saam must can run He it, must guys. can run it. En ons sal saam 'n sukses daarvan maak. Ons gaan nou this or that speel. Okay? So ons gaan twee goeie sê en julle moet kies wat se een. Okay. Afrika of Asia? Afrika. Afrika. Fender of Gibson? Gibson, Gibson. Lank of kort? Hare. lank. Facts. Lank hare. Blond of ginger? Blond. Blond. Kaalvoet of skoene? Kaalvoet. Skoene. Makes sense. See of bos? See. Ek het groot geword by die see, maar ek kan nie meer kies nie. Dit is moeilik. Ek kan nie meer kies nie. Jy's die bos is lekker. Dit is die beste. Die bos is lekker bro. Ja, die bos is lekker, maar ek sal nog steeds eerder by die see. Dis wat hulle van hulle hare sê in die oggend. Die bos is lekker. Ja. Definitief. Okay, kan ons julle dit nou vra? Ja. Ek kan. Okay. Apple of Android? Apple of Android? Apple. Ferrari of Porsche? Bos. Porsche. Binne of buite? Binne. Binne. Tennis of paddle? Paddle. Het julle al paddle gespeel? Ja. Baie. Dis lekker. hè? Dis Ja, weer dis baie. Ja, maar. Chocolate of jelly sweeties? Jelly sweeties. Daar was 'n goeie een, hè. Coke of Pepsi? Pepsi. I agree on that. Net nie met brandewyn nie. Dit is Ja. 'n disaster. Ja, dit werk Okay. nie. Annelie van Rooyen of Larika Rau? Dat ek raak. Ja, Ek weet eers wie Larika. Annelie van Rooyen is. Hy Nee, nee, my donkie opvlak. Toe kom nog Daar is Ja, nie nee, een ek- chain. rooi. Daar is Ja, 'n maar cool chain. Larika Rau. Julle luister dit as julle brandewyn drink en julle sing saam. Ons Ja, almal fair doen. enough, maar Larika Rau gesê. Nee, sy het Ja. beautiful shit gemaak. Sy die beste. Sy het ongelooflike poems getoon set. Ja. So voordat ons groet, wil ek net hoor, is daar soos iets waarmee ons wil los? 'n Quote, advies vir ons, 'n quote vir die mense, wat ook al julle hartjie begeer. Wat wil julle gooi? Ek dink respekteer altyd jou medemens en wees lief vir die mense wat naby aan jou is. Hulle is nie altyd daar nie. Liefde en vrede. Hey. Okay, dan wil ons net vir julle baie dankie sê. Ja, dankie dat julle huis met ons gedeel het Ja, en die dis altyd beligting vir ons welkom. gedoen het. Ja, Dankie natuurlijk. beligting. Julle is Ons altyd waardeer julle. En ja, Julle is baie ons cool hoop mense. om dit weer te doen. En ons kan nie wag om te sien waar julle soos gaan in Afrikaanse musiek hier. Dis amazing. Ja. Dankie. Gaan check hulle musiek uit, dis awesome. Julle gaan nie spyt wees nie. YouTube, Apple Music. Gaan check dit uit. Ek dink vrede. De Klakkerchats, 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 de Klakkerchats.